Waar pas ik in? Waar pas ik in hierdie lewe? Maar waar pas ik in Godse se prentjie? Want allemaal van ons het dit al so baie gehoor, dat God het 'n plan met allemaal se lewe. Maar waar pas ik in? En dit is wat ons vanoggend 'n bietjie gaan kyk. En ons gaan vanoggend kyk na die roeping van Moses. Maar wat Moses se roeping vir ons inhou. So kom ons lees Exodus 3 vers 1 tot 4. Exodus 3 vers 1 tot 4. En hierdie gedeelte wat ons nou gaan lees, speel 'n baie, baie belangrike rol in Moses se lewe vir sy roeping. En het sê daarso, en Moses het die klein vee opgepas van sy skoonvader Jethro. Die priester van Midian. En toe hy die klein vee agter die woestyn gedryf het, kom hy by die berg van God, by Horeb. Daarop verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vuurvlam uit 'n doringbos. En toe hy weer sien, brand die doringbos in die vuur, maar die doringbos word nie verteer nie. En Moses sê, laat ek tog nader gaan en hierdie groot verskynsel bekyk, waarom die doringbos nie verbrand nie. Toe die Here sien dat hy nuuskierig nader kom, roep God na hom uit en sê vir hom, Moses, Moses, en hy antwoord, hier is ek. Tot sover. Nou ons sien dat God almal roep. Hy roep ons om iets te doen. Nou, hy kon iets anders te gebruik het, om 'n impak in die wêreld te maak, maar hy besluit om vir my en vir jou te gebruik, om iets vir hom in die wêreld te doen. Met ander woorde, God het 'n plan. So, dit sê vir my, dit gaan dan oor my, jou, ek wil dit nou vir jou so in Engels sê, want dit klink vir hom so mooi. Dit gaan oor ons doing, being and becoming. Het gaan oor ons doing, being, so met ander woorde, het gaan oor wat ons doen, wat ons is, en wat ons word. En daarom kom hy na Moses toe. Want jy sien, God het 'n plan gehad om 'n klomp slawe te bevry, en hy besluit om vir Moses te gebruik, om vir hom as 'n leier op te tree, om die slawe uit te lei. Nou ja, natuurlik, almal van ons is nie leiers nie, maar almal van ons word geroep vir 'n taak, wat God op ons harte lê om te doen. Maar sit jy 'n bietjie in die voete van Moses. Die dag toe sy ma vir hom in die busy mandjie sit, het hy nie veel verstaan van wat aangaan nie. Nou ek dink later aan, dink net wat sy verwerping hierdie man moes aangelei het, en het die tydskrisis, wat hier sy weggegooi in sy oor, dink nou in sy oor, deur sy ma, en hy is in a paleis, alhoewel hy miskien lekker geleef het, maar dit is nie sy plek waar hy moet wees nie, en in sy hart weet hy dit, want ons sien toe, ook hoe, toe hulle die slawe iets aangedoen het, het iets in sy hart beweeg, want dit was sy mense. So dis, sê, hy het hierdie engse issue in sy lewe gehad, en so baie van ons het ook issues, want ons verstaan nie,
Een baie van ons sit in situaties, ons verstaan nie. Dan gebeur goed of sleg. En baie van julle sit nou in slegte situaties. Baie van julle sit in goeie situaties. Maar ons sit in die situaties en baie keer verstaan ons nie. Hoekom sit ek nou in hierdie ding nie? Kom ek sê vir jou. God het jou geroep. En God gebruik die ervarings, die toestande en die manier wie jy is om vir hom iets te doen. Nie wie, jy kan nie nog een leon wees om iets vir God te doen nie. Jy is wie jy is, met jou omstandighede, met jou achtergrond, en daar waar jy nou self bevind, wil God jou van daaruit gebruik om iets vir hom te doen. Maar op die stadium, toe God dit toegelaat het in Moses' leven het, hy het nie verstaan nie. Hy het gedink, alles is teen hom. Hoekom is hy dan daar so in hierdie plek waar hy is? En hoekom het sy hom weggegooi in 'n busy mandjie? En hoekom is sy leven nie vir hom so lekker nie? En hoekom moet hy nou vlug vir sy leven nadat hy iets vir goed gedoen het? Bevind hy homself in die woestyn. Besig. Net soos ons met die alledaagse ding. Jy weet, die Bybel sê vir ons, Paulus kom en hy skryf en hy sê, vers 9, God is getrou, deur wie julle geroep is. God is getrou, deur wie julle geroep is. So jy sit ook nou hier so in een situasie, en jy verstaan nie waar dit gaan nie, maar God is getrou, nie aan jou nie, hoor nou mooi, want ons, hy kan nie getrou wees aan ons nie, want ons is feilbaar, maar hy is getrou aan wat? God is getrou aan sy roeping wat hy in jou leven gesit het, aan die plan wat hy in jou leven gesit het, en daarom sal hy jou nie verlaat nie. En toe Moses het op een kolde toe begin besef en het begin ervaar, en weet julle wat het met hom gebeur? Die dag toe hy soos ons, met ons dagelikse take besig is. Nou, sit jou in die boekie van Moses, of die skoene van Moses, hy was nie op die see nie, so sit hom, hy was in die woestijn. So sit hom in sy skoene. Nou, ek gaan vir die story vertel, soos wat ons in die sonnaarskool dit vertel het. Moses stap haasel in die woestijn. Besig met sy eie dingetjie. En kyk so nou en dan hy skapies. Want dis dan ook hier sy jou skapiesie. Dis sy skoonpa sy skaap, nog erger. Hy werk nie eens vir homself of vir sy pa nie, hy werk vir sy skoonpa. Sy nou besig hier met hier jou skapiekies. En ewe skielik is daar 'n brand in die bos. En die bos begin met hom praat. Moses! Moses! Kyk, onthou, dis hoe ons het op sonnaarskool geleer. En is die verkeerd nie. Maar ons mis iets. Moses was besig om sy daaglikse take. Paulus kom en hy sê, en ek haal het aan in die messies uit. Hy sê, man, moet nie so besig wees met die dagelikse take in jou leven, dat jy God sy roeping in jou leven mis nie. Kom, ek lees het vir jou, ek wil dit net vir jou lees, want ek wil jy moet dink ek gorrel nie. In die messie staan, Romeine 13, vers 11 en 12, but make sure that you don't get so observed, and exhausted in taking care of all your day-by-day obligations, that you lose track of the time and doze off. Obvious to God. Be up! Be awake to what God is doing. Maar jy weet, ons is so besig met ons ou goeitjies. Ons is so besig in Suid-Afrika om 'n bestaan te maak. Ons is so besig, maar net om te leef van een dag na die een dag toe. En ons raak in hierdie ding in vasgevang om net te leef
en ons waak aan die slaap. En nou sê Paulus, hy sê, word wakker man, jy waak aan die slaap met jou goed, word wakker, want God het jou geroep vir iets groter. En dis hoekom ons so mis. En weet julle wat sê hy daar so? Nou gaan ons weer terug na Moses toe. En in daai die tyd, wanneer jy nou skape opgepas het, was dit 'n algemene verskynsel dat bosse aan die brand raak. Hoor mooi, dit was 'n algemene verskynsel, want dit het so warm geraak, jy weet dat as daar druppeltjies kom en raak jy soos 'n jy weet soos 'n vergrootglas en iets wat baie droog is raak aan die brand. So dit was 'n algemene verskynsel in Moses se lewe as skaapwagter. Dit was iets wat daagliks oor sy pad gekom het. Wat 'n bos wat brand. Maar die verskil is, daardie bosse het uitgebrand. En hier gebeur iets. Het die bos brand. Maar hy brand nie uit nie. Dis iets anderste. Hier is iets aan die gebeur, besef Moses. En die engel sê, hy sê dit so mooi, and he stepped aside, gaan lees dit in die Engels, David, and he stepped aside, to do what? To go and look at the bush which is burning. Hy het een kant toe gestap, dit het hom tot halt geroep, in sy daaglikse routine, hy het begin kyk, wat gebeur nou hierso, hier is 'n bos wat besig om te brand, iets wat ek nog nooit in my lewe gesien het nie. En hy sien, en die Bybel sê, en het verklaar het baie beter in die Engels, en omdat, Moses, een kant toe gestap het, het God begin met hom praat. So baie van ons sit met brandende bosse in ons lewens, waar God met jou wil praat, maar jy beweeg bewy, want jy stap nie, een kant toe, om te sien wat God wil met jou wil praat nie, mens. Maar toe Moses, en die Bybel sê, en die engel van die Here, en ons weet is in hoofletters, so allemaal reken het is Jesus, wat ons verteenwoordiger was as die engel. Maar engel beteken ook boodskapper. Daar was 'n boodskap, wat in hierdie brandende bos deurgekom het, na Moses toe. En dit het met Moses gepraat. En vanmorgen sit jy hierso in omstandighede, of het goed of sleg is. En God wil met jou praat in jou brandende bosse, maar ons is so besig met ons alledaagse routine, so besig om ons skape op te pas, dat wanneer die bosse in ons lewens brand, en wanneer God met ons wil praat, ons verby beweeg, en God kom en hy sê vanmorgen vir my, vir jou, dis tyd dat ons beginne die brandende bosse in ons lewens sien, sodat sy boodskap in ons harte sal deurkom, en die boodskap is, hy het vir my en vir jou geroep. Die vos, hy het nie, Leon het nie vir Leon geroep, God het my geroep, is ek in diens van myself, of is ek in diens van God? Jy wat kind van God is, God roep jou, maar ons tyd dat ons die bosse in ons lewens sal begin raak sien. Dis tyd dat ons sal begin ag gee op die roepstem van die Here in ons lewens. Ek wil vir julle 'n storie vertel van 'n vrou, wat by haar werk gekom het. En sy weet, dat sy afgedank gaan word. En sy kom by die verhoor, waar hulle nou haar te gaan disciplineer verhoog, waar hulle nou gaan afdank. En in die verhoor, waar hulle nou vir haar sê, dit is die saak teen jou,
staan haar baas op en hy sê, ek vat die verantwoordelijkheid, dis my skuld. En sy bou haar werk. Na die tyd kom sy na hom toe, sy sê vir hom, hoi, maar ek weet, dit was my fout. Waarom het jy opgestaan? Waarom het jy dit gedoen? Hy sê vir haar, omdat ek 'n Christen is. Hy sê, maar okay, sy sê toe, maar dis okay, jy is nou Christen, maar waarom het jy pak slaaf van my gevat? Hy sê, omdat, toe ek in die verhoor gesit het, en hulle jou beskuldig, toe kom die gedagte by my op, dat Jesus Christus ook vir my intree, vir al my foute, en ek het vir jou opgestaan. Dit was haar bos, wat gebrand het. Haar nou kom, en hy sê, ek was op die randjie van bankrotskap, vir my besigheid. En iets gebeur, in die besigheid. En ek ervaar daar, God roep vir my, brandende bos, in sy lewe. Vanmôre, wil ek vir jou vra, wat jy sien, aan die begin het Moses glad nie verstaan, waarom hy in 'n mandjie weggestuur moes word in 'n rivier nie. Hy het glad nie verstaan hoekom hy in 'n paleis groot geword het sonder sy familie nie. Hy het glad nie verstaan hoekom hy in die woestyn moes gewees het. Maar toe hy by die brandende bos kom en God hom roep, natuurlik het hy geredeneer met die Here, maar toe die roeping op die Here van die Here op sy lewe kom, toe gebeur daar iets in Moses se lewe. En Moses verstaan die plan van God in sy lewe. Hy verstaan dat hy moes weggeneem word uit die omstandighede en hy moes in die paleis gekom het sodat hy 'n deur het om in die paleis te gaan veg vir sy volk. Hy verstaan hoekom hy in hierdie omstandighede van die woestyn moes wees, want hy moes die volk lei uit in 'n omgewing uit. Maar eers toe hy die stem, die roepstem van God in sy lewe hoor, het hy verstaan waar hy inpas. En wanneer jy op jou by brandende bosse kom, en jy begin hoor wat die Vader met jou spreek, gaan jy verstaan, o mens, wat God se doel en plan vir jou lewe is. Waarna toe jy op pad is. Wat God vir my en vir jou om hierdie plan wat hy vir my en vir jou het te kan uitvoer. En jy moet hoor wat sy plan vir jou lewe is. Miskien staan jy vanoggend voor God se roepstem. Jy is dalk vandag by die bos wat brand. 'N boodskap wat God met jou wil praat. Miskien is jy op pad soontoe. Is tyd dat jy sal hoor wat God vir jou lewe wil hê. Maar ek wil vanmôre vir jou bid, want ek weet hier sit mense in omstandighede wat vra, hoekom Here? Hoekom is ek vanmôre hierso? Is dit die dag jou bos van boodskap nie? Is God nie besig dag om jou te roep nie?
maar je hart loopt weg voor die hulpstem van God in jouw leven. En ik wil jou uitnooi om te zeggen: wil jij niet vermoeien zeggen, Heere, hier is ik. Heere, ik kom vermoeien. En ik bid voor elkeen wat sê, Heere, ten spijte van waar ik mijn vermoeien bevind, goed of slecht, hier is ik. Hier is ik. Ik hoor in mijn roep, Heere, hier is ik. Stuur mij, soos een Moses, waar u wil hê, ek moet wees. Gebruik mij, Heere, soos wat u wil hê. Waar u wil hê, ek moet gebruikbaar wees. So Heere, hier kom gee ek vanmorgen myself aan u. Wil ek vanmorgen bid, Heere, soos wat die liedjie sê, Heere, ons vat die hand en die lei ons op die pad. Ons wil stap waar u wil hê, ons moet wees. En ek dank u daarvoor, Heere, en ek bid het in Jesus' naam. Amen.